Wat is jou gesondheid vir jou werd? Drian maak so 'n goeie kommentaar en dis harde woorde, maar dit is so, dit is in konteks van mense wat nie geld wil uithaal vir hulle gesondheid nie. Mense wat eerder geld wil spandeer op die lekker dinge in die lewe. En is hulle goeie reg. Maar hier is die ding wat hulle nie weet nie, is dat daar gaan 'n dag en datum kom wanneer dit te laat is om jou gesondheid te prioritiseer. Drian is 'n coaching vriend van my. Hy werk in Skotland en ek en hy stap 'n lekker coaching pad saam. Hy het verantwoordelikheid gevat vir sy gesondheid. Hy coach al 'n lang tyd by my. Hy was eers 'n rukkie weg gewees en toe het hy weer teruggekom en dis wat baie coaching vriende doen, is hulle doen eers 'n bietjie op hulle eie en party van hulle kom weer terug en dit is ook goed. Maar hy reageer baie goed op die coaching. Ek is so trots op hom. So dit gaan oor pyn. Jy gaan of pyn ervaar nou terwyl jy geld uithaal vir coaching op die karnivoor en keto word, of jy gaan later geld uithaal as jy nie jou gesondheid geprioritiseer het nie en jy het eerder geld op die lekker dinge van die lewe gespandeer in stede van die belangrike dinge. Die belangrike dinge is jou gesondheid. Jy het nie nog 'n liggaam nie en prioritiseer jou liggaam, jou gesondheid. WhatsApp my nommer is in die bio. Ons doen mindset bootcamps waar jy vir Drian kan ontmoet. Byvoorbeeld môre aand 6 uur Suid-Afrika tyd op Google Meet. Drian, sien jou daarso. Jy's 'n yster. Wat is jou gesondheid vir jou werd? Drian maak so 'n goeie kommentaar en dis harde woorde, maar dit is so, dit is in konteks van mense wat nie geld wil uithaal vir hulle gesondheid nie. Mense wat eerder geld wil spandeer op die lekker dinge in die lewe. En is hulle goeie reg. Maar hier is die ding wat hulle nie weet nie, is dat daar gaan 'n dag en datum kom wanneer dit te laat is om jou gesondheid te prioritiseer. Drian is 'n coaching vriend van my. Hy werk in Skotland en ek en hy stap 'n lekker coaching pad saam. Hy het verantwoordelikheid gevat vir sy gesondheid. Hy coach al 'n lang tyd by my. Hy was eers 'n rukkie weg gewees en toe het hy weer teruggekom en dis wat baie coaching vriende doen.